Goeiemôre, julle. Oh, my hart is ook vol bitter seer, mense. As 'n unemployment mommy. Ek is nie 'n drinkerie, ek is nie 'n rokerie. My kinders se SASSA gelde en goede is weggevat. Ek het my kind uit die crèche toe gestuur vanoggend met 'n leë maag. My meisie en my seun slaap nog. Ek hoop my vertrou, maar hulle slaap tot 10 uur toe en hulle skrik nie so vroeg wakker. Want ek weet vir 'n feit hulle gaan vra mami van die allpay en hulle weet as SASSA daar is, mense, met daai SASSA geld koop ek, eerste wat ek doen, ek koop die kosie. Ek betaal die crèche met my geld. Ek koop pap vir die baba, ek koop kimbies vir die baba, wipes en baba poeier koop ek vir die baba en dan koop ek miskien vir my kinders miskien nog melk en 'n boksie Weet-Bix of die pap waar jy net aanmaak, hy stywe pap, hy pap. Al my kinders se SASSA geld is net so weggevat. My hart is baie seer. Ek staan hier nou en wonder nou wat ek nou gaan maak. Maar ek dink nie dat niks wat ek nou kan maak nie. Want hoe vat hulle dan nou 'n mami wat unemployment is, kinders se geld dan net so weg? Hulle, my hart is seer. Jo. En nou jy weet ek wat unemployment is, nee. Ek depend mos nog op SASSA. Reeds om die kinders se magies vol te maak. Kinders se geld is net so weggevat. Ek weet nie wat gaan ek nou vir my kinders sê, wat gaan hulle nou eet toe? Ek weet as ek al een wat se kinders se SASSA nou weggevat is of is daar nog kinders se gelde wat weggevat is of wat toe? Toe moet ek barbecue nou net so crèche toe stuur, want ek het dingetjies wat ek moet doen. As was goed was in skool maar met hulle leë maag. En ek weet as my kinders nou opstaan, dan gaan hulle sê, "Mami, ek soek pap." En hulle weet as kinderhulpie is dit vandag en ek koop net baba pap. Kimbies, wipes, baba poeier, ek koop die kosie. En dan koop ek mos nou weer kinders 'n boksie melk by die winkel en die al pap wat ek vir die kinders koop. Ek is nie 'n drinker en 'n roker. Ek weet nie wat is dit om met allerlei snaakse goedjies aan te vang nie. Ek is maar net 'n mamma wat probeer survive en allerlei goedjies doen. Die kinders, as hulle nou opstaan, dan gaan hulle op my kop is. Dan gaan hulle vra, "Mami van die SASSA." Die een meisiekind het gesê dat ek moet kyk om vir haar R300 te gee van die allpay. Want sy wil waar haar iets koop by Ackermans, miskien 'n warme broekie of so. En hulle het mos om die klere koop. So ja. En die mense was SASSA tag op die video of wat die. Maar hoe vat hulle dan net die kinders op en dan sommer so weer dan? Oh, maar ek voel nie lekker nie. Ek weet nie. Ek weet hoe's kinders. Ek weet hoe's kinders. Alles nog baie klein. Hulle kan nie gaan werk soek nie. Hulle kan nie skool los nie. Ons as ouers moet plan maak vir ons kinders. Ons as ouers moet gaan skuld maak vir ons kinders. Ons kan nie agter toe deure sit en niks doen nie. Dus nou staan ek nou weer hier en dink aan 'n plan. Want dit is hoekom ons gedagtes gekry het om boys te maak. Dink ek nou weer, wat verkoop ek nou hier in die huis? Die yskas, die wasmasjien, wat verkoop ek nou? Die kinders net kan iets kry om te eet. Ek sê lekker nie. My kind as net so leë maag kry toe vanoggend. Ek sê nie ek is jonk, ek is gesond, ek sê nie ek maak staat op SASSA nie. As jy werkie. As maar nou net hy geldjies is vir baba. Vir baba se needs. Kan die mense was SASSA tag onder die video nie. Julle mag mense dit doen nie. Dit is die, as die guys, joh, as die lekker voel, joh. Jy probeer net te wen in die lewe. Jy probeer om vir jou kinders alles te gee, maar jy kan nie vir jou kinders alles gee nie. Sorry, ek weet nie, my trane val sommer nou net so uit my oë uit. 'n Jong moeder wat hier 'n ma en 'n pa het wat my lewe wat maar help die mense, my family goed te help my nie. Nou weet ek nog nie wat ek nou gaan maak nie. Wat gaan ek nou vir die kinders sê nie? As ek al een wat se kinders se op het. As se kinders se sassa se geld afgevat is, was daar nog nou. Sê jy?